in peace op hierdie oujaars aand. Mense kan nie glo dat nog 'n jaar verby is en dat ons by die laaste dag van die jaar is nie en ek ek dink daar's nie 'n beter manier om 'n jaar af te sluit juis as om in die teenwoordigheid van ons lewende Here in te gaan. Om hom saam te kan worship soos wat ek en jy gedoen het en dan te luister na sy woord en so 'n bietjie terug te kyk en dalk ook so 'n bietjie vooruit te kyk en en te hoor wat hy vir ons wil sê oor oor die toekoms en oor die jaar wat voor lê. So ek is regtig bly dat jy tyd gemaak het om in te skakel vanaand en dat jy hierdie diens saam met ons deel en ek bid dat dat die Here regtig vir jou gaan aanraak vanaand en sommer net vir my en jou ons oë gaan rig vir vir die toekoms. Ons gaan vanaand stil staan by een enkele vers. Eintlik net 'n gedeelte van een enkele vers, maar die gedeelte of die verse is in die gedeelte van Filippense 3 vers 12 tot 15. En net so terwille van die agtergrond wil ek die hele gedeelte lees en dis Paulus wat hier aan die woord is. Ek lees uit 'n Christian Standard Bible. Not that I have already reached the goal or am already perfect, but I make every effort to take hold of it because also because i also have been taken hold of by christ jesus brothers and sisters i do not consider myself to have taken hold of it but one thing i do forgetting what is behind and reaching forward to what is ahead i pursue as my goal the prize promised by god's heavenly call in christ jesus therefore let all of us who are mature think this way And if you think differently about anything, God will review this also to you. So kom ons sit net so en uh, kom ons gaan net met groot vrymoedigheid na die genade troon van ons Here in gebed. Hemelse Vader, dit is met groot groot dankbaarheid dat ons vanaand op hierdie laaste aand van van 2021 kom. En u kom aan bid en u kom eer. Dankie dat ons die voorreg het om vanaand aan u teenoordigheid in te kan wees. Vader ons wil terugkyk vanaand en ons wil vir u dankie sê dat ten spyte van alles wat in hierdie jaar gebeur het, alles waar deur ons gesamentlik is as gemeenskap is maar ook ons as individue is dat U nie vir ons alleene gelos het nie. Ja Here, daar was baie van ons wat deur baie baie moeilike tye gegaan het hierdie jaar. En binne-in dit weet ons as ons terugkyk, was U teenwoordig en het U nie vir ons gelos nie. Daar's baie goed wat ons dalk nie verstaan het nie en wat ons selfs nou nog sukkel om te verstaan. Maar Vader, dankie dat ons weet U laat alles vir ons ten goeie meewerk. Here Jesus baie baie dankie dat dat u vir ons so gelei het in hierdie jaar. Dankie dat u genade elke dag daar was vir ons. Ten spyte van foute wat ons gemaak het, ten spyte van verkeerde keuses wat ons gemaak het, is men ten spyte van sonde wat ons gedoen het, was u genade elke dag nuut vir ons. En ons eer u daarvoor en ons prys u en ons dankie en ons wil vanaand vir die dankie sê dat ons aan u kan behoort. Dankie dat ons u volgelinge kan wees en as ons 'n nuwe jaar ingaan, Here, dat ons dit saam met u kan doen. Want ons wil agter u aangaan, ons wil u volg. Heilige Gees, ons wil vir u dankie sê dat u in ons gewerk het in hierdie jaar, maar ons moet ook bely, Here, dat baie keer het ons u stem gehoor, maar ons het dit geïgnoreer. Of baie keer het ons ons eie stem gehoor en dan het ons osself ingechat en gesê dis u stem en ons vra dat u ons sal vergeef. Vir al die ongehoorsaamheid en al die kere wat ons nie geluister het nie en al die kere wat ons nie u leiding gevolg het nie, vergeef vir ons. Maar dankie Heilige Gees dat u ook ons comforter was in hierdie jaar. Toe ons in moeilike tye was, toe ons gestruggle het, toe ons soveel emosionele goed beleef het, dat u gekom het in ons en ons net verdroes het en ons en ons gekomfortheid. Ons sê vir u baie baie dankie daarvoor. En Vader nou, nou is ons aan die einde van die jaar en begin ons 'n nuwe jaar, 'n jaar wat nuut is en 'n jaar wat oop is wat ons nie idee het wat kom nie. Dankie dat ons dit saam met u kan doen. En ek wil vra Here dat u nou vanaand deur u woord regtig in ons harte gaan kom beweeg. Dat u ons oë sal kom oopmaak en vir ons sal wys hoe om hierdie pad te stap. Die eerste tree te gee van hierdie nuwe jaar. Ek vra daarom dat U die regtig hier my sal werk en dat ek niks sal sê wat nie van U afkom nie. En dan wil ek vra as U eet my weg agter die kruis dat mense my nie sal hoor nie, Here, maar dat hulle U sal hoor. En ek wil vir U vra dit gaan baie maklik wees vanaand as as ons hoor wat U vir ons sê om daaroor te redeneer en te sê ja, maar. Maar ek wil vir U vra, gee vir ons die wys in die carriage om u ter harte te neem en na u te luister. En ek bid daarom dat u ons saam weer nou sal seën. Ek vra dit in Jesus naam. Amen. Ek wonder as jy terugkyk na na hierdie jaar 2021. Uh hoe was hierdie jaar vir jou gewees? En ek dink dink vir 'n oomblik voor jy dalk sommer net daar sit en in jou gedagtes antwoord. 2020 was 'n vreemde jaar gewees en ek dink 'n jaar gelede toe ons 2021 begin het het ek so baie mense gehoor en ek dink baie van van ons het dit gedink 2021 kan nie slegter wees as 2020 nie. En ek dink ook wat die pandemie aanbetref het baie van ons gehoop uh in die begin van 2021 dat die pandemie nie hoever gebeur het ons gaan wees en dan gaan verby wees. En hier hier is ons aan die einde van die jaar en ons gaan die derde kalenderjaar van hierdie pandemie in. Maar ek dink regtig baie van ons het gedink nee wat 2021 kan nie kan nie slegter wees nie. En ongelukkig vir baie wat ek ken en in 'n wyse vir ons gemeenskap in 'n groot mate en ook vir my persoonlik en vir my gesin en in in so baie mense in ons gemeente was hierdie jare in 'n sekere sin baie moeiliker baie swaarder baie slegter as wat 2020 was dit was as ek daaroor dink dan dink ek baie keer dit is asof 2020 die inleiding was vir wat sou kom in 2021 So ek dink in 'n wye het baie van ons presies die teenoorgestelde gekry hierdie jaar as wat ons verwag het. En ek wonder as jy nou terugkyk of jy daarmee kan assosieer. Of dalk sit jy vanaand en jy is van die gelukkiges wat terugkyk en sê hierdie jaar was een van die beter jare van my lewe of hierdie jaar was die beste jaar van van my lewe gewees. En en dan wil ek vir jou sê as jy kan terugkyk vanaand in en, en dit kan sê, moet jy op jou knieë gaan. En dan moet jy vir die Here baie baie dankie sê want dit is 'n blessing. Soos ek sê baie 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 mense wat ek ken sê dat 2021 vir hulle 'n moeilike jaar was. Baie mense wat ek ken het gestruggle in hierdie jaar. Het nie alles reg goed gegaan. En soos ek sê ons gemeente, ek dink persoonlik, van dat ons die gemeente begin het was daar nie 'n moeiliker jaar en 'n slegter jaar en 'n jaar met meer slegte goed as 2021 nie. Dit was regtig vir ons gemeente 'n challenge. En hier is ons aan die einde van die jaar en ek dink die een ding wat ons kan doen, ons kan terugkyk en sê ten spyte van die sleg waar deur baie van ons is, ten spyte van die pyn wat wat so baie van ons beleef het, binte in spite van al die struggles die een ding wat soos 'n baal bo water staan wat ek vanaand kan sê is dat die Here het ons nie gelos nie. Ons hemelse Here was daar. Ons Vader het na ons gekyk en alhoewel hy nie altyd die sleg weggevat het nie en hy altyd die struggles weggevat het nie en hy altyd die pyn weggevat het nie, het hy vir ons gedra en vir ons gelei deur die pyn en deur die struggles en was hy saam met ons. En en daaroor kan ons geweldig dankbaar wees vanaand en ek dink dit is ook wat ons moet doen as ons terugkyk na die jaar. Dit is so maklik om vanaand as jy dalk 'n nie so lekker jaar gehad het nie, om negatief te wees en dalk selfs bitter te wees en dan te sê daar was niks goed in die jaar nie en mense ek dink nie dis waar nie. Ek dink nie daar's vir een van ons wat kan terugkyk en sê daar was regtig niks goeds in die jaar nie. Ja, ek dink daar was sleg, maar daar was ook goed. En perdjieker die sleg dalk net die goed oorweldig en ons fokus was op die net op die slegte goeders geweest. Maar ek dink ons moet terugkyk ook en ook vanaandheid maak om vir die Here te sê dankie Here vir dit wat daar was wat mooi was en dankie vir maniere hoe u na my gekyk het en dankie dat ten spyte van die struggles en die en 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 en, en, en al die pyn wat hierdik is dat u my nie gelos het nie dat dat u my gedra het. Mense die blote feit dat ek en jy aan die einde van hierdie jaar Vanaand kan lewe is 'n ongelooflike voorreg. Ek het dit ek het dit nou die dag vir my gesin gesê met met Kersfees. Die feit dat jy saam met geliefdes hierdie hierdie feesdag kon kon vier, as jy dit kon doen, is 'n ongelooflike voorreg binne in 'n wêreldwye pandemie waar daar soveel soveel mense is wat hulle lewens verloor het, soveel gesinne wat nie geliefde by hulle het nie, wat deur die pandemie van hulle weggeneem is. En as jy vanaand lewe en jy saam met jou geliefdes of saam met een persoon wat vir jou kosbaar is. Mense, dit is dit is 'n voorreg. En ek dink ons moet dit nie as vanself spreekend beskou nie. Ons moet vir die Here dankie sê daarvoor. Maar nou, nou gaan jy vir my sê maar ek begin daarmee hierdie ou jaarsdiens op 'n baie negatiewe noot nê. Nee. nee. Dis nie dis nie my idee nie. Maar ek dink ons moet realisties wees want kom ek kom ek sê net gau gau die rede hoekom ons vanaand hieroor praat is dat as jy deur sulke slegte goed is soos baie van ons is deur die jaar en baie van ons is deur die vorige jaar ook so ek wou amper sê 2 jaar agter mekaar waar wat daar soveel slegte goed gebeur het dan is die gevaar dat mens baie sinies kan raak oor die toekoms dat jy 'n nuwe jaar kan begin en vorentoe kan kyk en sê ag wat dit help nie as ek verwag iets nie want kyk hoe was die afgelope jaar of die afgelope 2 jare hierdie een gaan waarskynlik ook so wees of die ander ding is dat jy kan dalk so bang wees vir die toekoms dat jy sê ek is bang vir die nuwe jaar want ek weet nie wat kom nie ek weet nie wat se slegter goed gaan nou gebeur nee ek het gedink hierdie jaar gaan beter wees intyd kom daar slegter goed so so wat van die nuwe jaar wat kom en ek dink ook wat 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 hierdie goed kan veroorsaak is, dit bring twyfel in 'n mens se hart. Twyfel oor die toekoms, twyfel oor oor gaan God saam met my wees, twyfel oor gaan God na my kyk, gaan God my beskerm. Uh gaan my drome waar word ensovoorts ensovoorts ensovoorts. En ek dink dit veroorsaak geweldige, geweldige onsekerheid en daarom Dit is my persoonlike gevoel dat baie mense vanaand met 'n stuk onsekerheid sit oor die jaar wat kom. Ek dink in 'n groot mate het ons almal 'n stuk onsekerheid want ons gaan die 3de jaar van die pandemie in. En ja, daar is positiewe tekens, maar ons weet nie net soos wat ons nie geweet het in die begin van 2021 nie. So ja, Daar is daai stuk onsekerheid en en die pandemie het soveel goed verander as ek net dink aan die kerk. Hoeveel goed het verander en dit is net dood eenvoudig nie meer dieselfde nie. So ja, dit bring onsekerheid. Maar dit bring ook onsekerheid op ander terreine nê. Nee. En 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 ons ek dink baie van ons beleef die die finansiële druk wat wat gekom het in hierdie jare spesifiek in ons in ons land nê nee. en en dit maak jou onseker oor oor die toekoms finansiël baie mense wat se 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 uh uh lewe geraak is deur werk wat hulle verloor het as gevolg van die pandemie of uh of inkomste wat hulle verloor het of wat ook al groot onsekerheid oor die toekoms. En dan mense is dit baie sleg want nou wat kan gebeur is nou in plaas van om met verwagting vorentoe te gaan kyk ek terug na die jaar wat verby is en ek kyk terug na die vorige jaar en ek sien al hierdie slegte goed en ek onthou al hierdie slegte goeders en ek gaan 'n nuwe jaar in met hierdie ek wil amper sê burden om my nek amper soos iemand wat 'n geweldige swaar rugsak vol stene en swaar klippe dra en nie kan vorentoe beweeg nie en ek gaan die jaar tegemoet met hierdie idee van oh my goodness Ek weet nie wat kom nie en ek is bang vir wat kom. En mense dit is nie 'n manier om te lewe nie. Ek dink nie dis 'n manier vir enigiemand van ons om die jaar tegemoet te gaan nie. Ja, ek dink die vrees is is verstaanbaar. Die twyfel is verstaanbaar. Selfs die vorm van siniesheid is verstaanbaar. Maar kom ons hoor vanaand want die Here wil vanaand met ons hier oor praat en ek voel baie sterk hier oor dat die Here my gelei het om hierdie boodskap vanaand vir elkeen van julle maar ook vir my self te bring. Want dit raak my ook en dit raak elkeen van ons glo ek. So kom ons kom ons luister na Filippense 3 vers 13 want dit is die teks wat wat ek glo die Here vanaand vir my en jou wil gee om nuwe jaar 2022 meter begin. Brothers and sisters, I do not consider myself to have taken hold of it. But one thing I do, forgetting what is behind and reaching forward to what is ahead. Ons gaan net stilstand by hierdie gedeelte, but one thing I do forgetting what is behind and reaching forward to what is ahead. Onthou Paulus het hierdie beeld van van 'n atleet ook nê nee, wat hardloop en hy hy sopad na die wenstreep toe en hy die hy die die, die einde voor doel nê. Nee. En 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 ek moet losmaak van wat agter my is sodat ek vorentoe kan gaan, sodat daar nie goed is wat my wat my terughou nie. En hier sê hy dit, nê. Nee, there's one thing I do. Dit is die belangrikste. Forgetting what is behind and reaching forward to what is ahead. So kom ons praat oor die oor die eerste gedeelte daarvan forgetting what is behind. Want ek dink dis waaroor die Here spesifiek vanaand met my en jou wil praat. En in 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 plain Afrikaans in een sin Geloof die Here wil vanaand vir my en jou sê moenie die heeltyd op die verlede fokus nie. Don't focus on the past the whole time. Moenie die heeltyd terugkyk nie. As ek die beeld kan gee, nê. Nee, jy ry nie in 'n motor en ek dink ek het hierdie beeld hierdie jare al so baie gegee. Jy ry nie op die highway in 'n motor en jy kyk die hele tyd in die triespioetjie nie. Nee, dan gaan jy ongeluk maak. Dan gaan daar moeilikheid kom. Jou oë is voor op die pad en net so af en toe sit jy jou oë in die triespioetjie om te sien wat agter jou aangaan. As ek moet ry en ek kyk die hele tyd in die triespioetjie, nê. Nee, daarna moeilikheid kom. So die Here wil vanaand vir my en jou sê: Moenie die hele tyd fokus op die verlede nie. Moenie die die toekoms te gemoed gaan, die nuwe jaar te gemoed gaan en die heeltyd fokus op al die sleg van 2021 en al die sleg van 2020 nie. Die teks sê: forgetting what is behind en mense Om dit nou te verstaan, die die werklike betekenis hier van vandaan te verstaan, gaan ons so 'n bietjie studie van van hierdie teks doen. En ons gaan spesifiek kyk na die Griekse woorde want want dit breek dit vir ons so so mooi oop. Die woordjie forgetting is die Griekse woordjie epilanthano en epilanthano is 'n Griekse woord wat uit twee dele bestaan, eppi en lanthano en dan word dit gekombineer. Die woordjie eppi hierso beteken letterlik turning of turning from one thing to focus on something else. So dis die idee van ja, ek draai weg van die een ding sodat ek kan fokus op iets anders, nê. Nee. En dan die woordjie lanthanu beteken something that is finished, done with of obsolete. So dit is dis klaar, dis afgehandel, dit bestaan nie meer nie. Dis wat die tweede deel van die woord beteken lanthanu. So sit jy nou die twee woorde bymekaar, epilanthanu. Dan sê die woordeboek dit is the idea of something you should turn away from and forget. Wow. Wow. Dis wat die Here hier vir ons sê. Daai woordjie forgetting. Hy wil vanaand vir my en jou sê dat ons moet wegdraai En ons moet as ware die verlede agterlos en fokus op die toekoms. En nou staan dit ook hierso in die passive tense nê. Nee? Die passiewe tense nê. Nee? En wanneer dit in die passiewe tense staan, it pictures something to be put aside, deliberately ignored, purposefully disregarded and completely forgotten. It denotes something dat my het really been true in the past but is no longer applicable wat 'n woord wat 'n woord nê nee. as as ek daai woord 'n parafrase sou gee in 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 konteks van die Griekse betekenis van van daardie woordjie forgetting epilanthane sou mens kon sê wat wat eintlik hierso staan nê nee, is hou op om daaroor te dink Kry dit uit jou gedagtes uit. Sit dit agter jou. Vee dit uit van jou geheue. Kry dit uit jou stelsel uit. Hou op om daaraan aandag te gee. Vat jou oë weg daarvan. Vergeet daarvan. Dit is die intensiteit van daardie woordjie, van hierdie teks wat die Here vanaand vir my in jou gee. So, okay. Wat moet ons dan vergeet? Wat sê die teks? forgetting what what is behind met ander woorde dit wat verby is dit wat klaar is die dinge van die verlede die dinge van van gister met ander woorde waar ek en jy vanaand is terugkyk en sê okay wag so 'n bietjie ek kyk terug vanaand maar dan kyk ek vorentoe ek gaan vergeet van nou okay nou moet ons net sê mens vergeet net heeltemal nie Maar in die konteks hiervan vergeet van ek gaan nie daarop fokus nie. Ek gaan nie toelaat dat dit al my fokus, al my energie steel en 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 my joie kom steel wat die toekoms aanbetref. Ek gaan nie toelaat dat die verlede, dat gister my toekoms steel nie. Dit is die die idee hiervan. En dit is wat die wat die Here vir ons wil sê, maar kom ons kyk net gou gou die woordjie behind ook, nê. Nee. Kom ons kyk wat wat is die betekenis daarof, nê? Nee. Behind is die Griekse woordjie oppisou. Dit beteken letterlik something so absolute that it should be permanently relegated to the back or the past, abandoned or left behind. Kan ek dit net gou weer vir jou lees dat jy mooi hoor. Wat is dit wat afgehandel is, wat verby is? Behind. Something so obsolete that it should be permanently relegated to the back or the past, abandoned or left behind. Met ander woorde mense, dis iets in jou verlede wat in die verlede moet bly. Dis agter jou. Dit is verby. Jy moet nie weer omdraai en daarop fokus nie. Nou pas net gou gou. Wat wel nodig is, dink ek. Mense kan nie alles net ignoreer van die verlede nie, want die Here gebruik ook goed wat met my en jou gebeur het om ons te laat groei en om ons te laat leer, nê, sodat ons kan ontwikkel en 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 baie keer ook nader aan hom kan kom. Of baie keer het ons slegde goed beleef omdat ons verkeerde keuses gemaak het, nê en dan moet ons mos nou leer daaruit. So dis nie wat die Here vanaand vir ons wil sê nie. Hy wil nie vanaand vir ons sê nee, ons moet leer uit dit wat in die verlede gebeur het nie. Maar in die konteks van die reisies, die lewens ja, as ek dit so kan stel, die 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 die, die life reis, die lewensreisies waarmee ek en jy op pad is na die einde toe, né? As ek die hele tyd gaan besig wees met gister en met die met dit wat verby is, gaan ek nie kan vorentoe gaan nie. En dis die idee wat die Here vir my en jou wil kom gee. Want dis wat hy vir my en jou wil sê. Daai pyn, daai struggles, al daai slegte goed wat met jou gebeur het, die slegte goed wat aan jou gedoen is, die die goed waartoe jy gegaan het wat so bad was en ook die verkeerde keuses wat jy gemaak het, nê, nee, wat jou in sekerre situasies gebring het. Dis verby. Dis afgehandel. Dit behoort aan die verlede. Ja, dit is so dat sekere van daai goed het nog 'n rimpel-effek en ons ervaar nog 'n stuk van die van die effek daarvan, net soos ek en jy die effek van die pandemie nog verstaan. Hoekom is dit so belangrik dat die Here dit vanaand vir van ons sê? Kom ek sê vir jou. Want waar is die battlefield? Waar is die plek waar die duiwel vir my en jou die meeste aanval? En ons het hierdie jaar daaroor gepraat. Dis in ons gedagtes. Dis binne in ons gedagtes waar die waar die die oorlog gewen word of die oorlog verloor word. En weet jy wat is die duiwel se strategie? Die duiwel wil vir jou en my herinner aan die verlede. Hoekom? Hy wil ons toekoms steel. Hy wil verhoed dat ek en jy kan vorentoe gaan met geloof en met courage en met verwagting en dat daar iets moois in ons toekoms moet gebeur. Hy wil hê dat ek en jy beheer moet word deur 'n gees van vrees vir die toekoms. Hy wil hê dat ek en jy moet twyfel oor die toekoms dat ons moet twyfel in God se goedheid dat ons moet twyfel in God se sorg twyfel in God se voorsiening twyfel in God se genade hy wil jou en my angstig maak sodat hy jou en my energie kan steel dat hy jou en my dryfkrag kan steel dat ons as ware ophou leef en net bestaan Dis wat hy wil doen. En wat doen hy? Hy doen twee goed. Nommer 1. Herinner hy jou en my aan al die foute wat ons gemaak het in die verlede. So moenie 'n fat maak nie. Hy remind my nou aan al die foute wat ons in hierdie jaar gemaak het. En kom ons pos net gou. As jy vanaand deel is van hierdie dienst en jy dink jy het nie foute gemaak nie. Mense, dan moet jy baie mooi gaan dink. Want almal van ons het foute gemaak. En ek glo almal van ons het verkeerde keuses gemaak. Niemand van ons is perfek nie. Ja, ek dink baie van ons sê soos Paulus, da die goeie wat ek wil doen ek nie en die slegte wat ek nie wil nie, dit doen ek wel. En die duivel het 'n manier om my die heeltyd aan my slegte goed te wil herinner, want hy wil my laat skuldig voel. Nou, paus gou-gou daaroor. Besef net dat Jesus sê dat hy vir al my sonde gesterf en dit wat ek voor hom bely het, is afgehandel, dis klaar. Dis klaar, dis afgehandel. Ek is vergewe. Die Vader kyk na my deur die bloed van Jesus en ons het dit nou die dag ook gesê. So die duiwel kom maar probeer om my aan te kla. Dit moenie werk nie. Ek moenie val vir dit nie, want Jesus het my vry gespreek. Wat ek wel moet doen, ek moet leer uit die foute wat ek gemaak het en ek moet leer uit die verkeerde keuses sodat ek dit nie weer in die toekoms kan doen nie. Maar die tweede ding Die duiwel wil my en jou die hele tyd herinner aan al die drama van die jaar wat verby is. Hy wil my en jou herinner aan die pyn. Hy wil jou en my herinner aan die struggles. Hy wil jou en my herinner aan al die verwerping wat ek en jy beleef, al die relational goed wat skeef geloop het. Hy wil jou en my herinner aan aan al die fisiese goed die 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 goed wat met ons liggame te doen was, die siektes wat ons gehad het ensovoorts ensovoorts. Hy wil jou en my herinner aan al die trauma wat ons ervaar het en die onverwagte bolts from the blue wat ons dalk getref het. En hy wil ons so bang maak dat ons na al daai goed kyk en sê As dit is wat in hierdie jaar gebeur het, wat gaan in die toekoms gebeur? Dit is sy strategie. En dis hoe kom die Here vanaand met my en jou praat. Kom ek sê vir jou. En ek wil hê jy moet hoor wat ek nou sê. Ons Here is 'n barmhartige en 'n genadige God, sou homself bekend maak. Hy verstaan wat in jou gedagtes lê. Hy verstaan wat in jou hart, hy verstaan wat in my binneste leef. Hy verstaan dat die goed wat baie van ons deur is in die jaar was sleg. Hy verstaan die struggles, hy verstaan die die twyfel, die onsekerheid, die vrees, die die siniesheid, ek is te bang om iets positiefs te verwag want sê nou dit gebeur nie. Hy't heeltemal begrip daarvoor. Maar hy wil hê dat ek en jy moet losmaak daarvan. En onthou, ons maak 'n doelbewuste keuse. Daai forgetting nê, nee, het ons gesê is ook 'n doelbewuste ding wat jy doen. Jy kies, jy kies. En nou wil ek nou wil ek vir jou terugvat gou-gou na na 'n teks wat ek en jy baie goed ken, Matteus 16 vers 23 om dit vir jou en my so bietjie verder te verduidelik nê. Nee. Dieselfde Griekse woordjie oppiso word hier gebruik en dis hieso waar waar Jesus omdraai na Petrus en sê get behind me Satan. So daai woordjie behind wat ons hier in hierdie teks gekry het nê nee, oppiso. Jesus gebruik exactly dieselfde woord as hy vir Petrus aanspreek, maar nie eintlik vir Petrus aanspreek nie. Besef het wat is nou besig om hier te gebeur dat die duiwel nou eintlik besig is om hier te werk nê nee, en hy sê get behind me satan en mense dis wat ek en jy moet doen wanneer die duiwel vir my en jou so aanval met hierdie vrees met hierdie twyfel met bekommernis met siniesheid met modeloosheid oor die toekoms dat ons letterlik vir hom sou sê get behind me satan wanneer die duiwel my in jou hers en moenie fout maak nie hy hers ons en hy kom kort kort en dan plant hy hierdie thought in my verdagtes nê en hy wil my die hele tyd so herinner nê besef besef nie al daai gedagtes wat jy dink kom is om net uit jouself nie Pyfnet kom van die duiwel af. Kom ek sê net haha. Nie alles kom van die duiwel af nie, nê. Nee. Maar hy wil hê dat ek en jy negatief wees. Hy wil hê dat ek en jy in vrees moet leef. Hy wil hê dat ek en jy na die toekoms moet kyk en sê, "Ag, oh, ek weet nie. Ek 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 is te bang vir die toekoms." Hoekom wil hy dit hê? Want mense soos ek en jy dit kan regkry om op die verlede te fokus. En ons is bang vir die toekoms en ons leef in vrees. Dan gaan ons nie met alles binne-in ons die toekoms tegemoet gaan nie. Dan gaan ons nie noodwendig die carriage om te leef, die lewe wat die Here vir ons op die tafel sit nie. En kan ek gou vir jou sê, dan gaan jy met 'n donker gees leef, met 'n donker gemoed leef. En wanneer mens met 'n donker gemoed leef, dan is die lewe peeriet 'n struggle. So wat moet ek en jy doen? Wat moet ek en jy maak dat hierdie ding nie gebeur nie? Dat ons nie so leef nie. Ek wil vinnig baie kortliks net met jou met jou drie gedagtes deel. Spreek daardie negatiewe gedagtes aan. Speak to those negative thoughts. Mense dit is so belangrik dat ons nie maar so 'n spons sal wees wat alles opsuig wat in my gedagtes inkom nie. Wanneer daar die vrees kom, wanneer daar die gedagtes kom oor dit waartoe ek is en die pyn waartoe ek is, en nou kyk ek na die toekoms en ek is bang en ek twyfel, spreek dit aan. Sê nee, get behind me Satan moenie dit net aanvaar nie. Jy sien wat ek in jou baie keer doen. Ons onderskei nie noodwendig die gedagtes nie en dan begin 'n gedagte in ons en dan feed ek hom en die oomblik as ek hom begin voed het, dan word hy sterker en hy word groter. Uh ek het 'n 'n sielkinders geken wat altyd gesê het daar word 'n monster, 'n klein monstertjie in ons koppe gebore en hoe meer ek hom kos gee, hoe groter word hy en hoe sterker word hy. En dit is presies wat met my en jou gebeur. As ons al hierdie negatiewe gedagtes oor al die sleg wat met ons in die verlede en in die jaar wat verby is gebeur het en ons vée dit die hele tyd nê, nee, dan is dit soos daai klein monstertjie wat gebore is nê nee, en ons vée dit en ons vée dit en ons vée dit en ons vée dit en hy word al hoe groter en hy word al hoe groter. En nader aan geweldig dit my hele lewe en nader aan steel dit al my joy dit steel al my energie dit raak my verhoudings dit raak my werk en dit steel my toekoms ja dit steel my toekoms so spreek daardie negatiewe gedagtes aan die tweede is moenie na daardie negatiewe gedagtes luister nie don't listen to those negative thoughts en nou kom die vraag wie die meeste gesag in my lewe is dit god of is dit die duiwel of is dit ek of is dit al hierdie negatiewe gedagtes God gaan nie en kom ons sê dit gou vir mekaar God gaan my en jou nie die heeltyd laat fokus op al die sleg van die verlede nie Dis nie wie jy is nie Ons sien dit baie duidelik in hierdie teks en wat om waarby ons stil staan En as ek hom as die die absolute gesag in my lewe aanvaar, dan moet ek luister wat hy vir my sê. En dan moet ek mos weet hy's in die toekoms in. So ek moet kies om te sê ek gaan nie na daardie en dit beteken ek ignore dit net en maak my oë toe. Nee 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 nee. Dit is ek kies om te sê, weet jy, Omdat dit in die verlede gebeur het, beteken dit nie noodwendig dit gaan in die toekoms gebeur nie. Omdat ek hier al hierdie slegte goed in 2021 is, beteken dit nie 2022 gaan dieselfde wees en ek gaan weer daardie goed ervaar nie. Omdat ek gestruggle het in 2021, beteken dit nie ek gaan weer struggle in 2022 so nie. So moenie laat daardie negatiewe gedagtes luister en dan weer staan daardie negatiewe gedagtes resistas negative thoughts dit is ek gaan nie so dink nie ek maak 'n keuse die oomblik is my brein so in toe hardop is my gedagtes so in toe hardop en sê ek nee jy gaan nie so in toe nie ek sê baie keer vir myself don't go there en ek sê dit baie keer vir ander mense don't go there don't go there daar's sekere plekke in die lewe waarna toe jy nie gaan nie want jy gaan moeilikheid soek as jy so in toe gaan En as ek en jy ons mind gaan toelaat om ons te vat na al die bad stuff van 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 2021. Wie weet jy, waar gaan ons bly in 2022? In die bad stuff van 2021. En ja, ons gaan asemhaal en ons gaan beweeg, maar ons gaan die lewe in 2022. En en ons gaan mis most likely wat God wil doen en wat hy vir ons wil gee. So weer staan daardie gedagtes en nou mense, wil ek vir jou baie belangrike ding sê en ek dink dis 'n ding wat ons nie almal besef nie. En ek weet daar was 'n tyd in my lewe wat ek dit nie verstaan het nie. Ek weet daar was 'n tyd in my lewe wat ek dit nie besef het nie. En die Here het met my 'n pad geloop en en dit reg vir my oopgebreek. Weet jy mense kan goed na jou toe aanroep. As jy die hele tyd op slegte goed fokus en jy verwag die slegte goed, dan spreek jy asdware dood in jou eie lewe. En jy roep asdware daardie goed na jou toe. Jy trek dit aan. En die duiwel kry soveel power want hy sê, "Mmm, my strategie werk. So kom ons draai dit so 'n bietjie verder aan. Kom ons probeer. Uh, onthou net, hy wil my en jou op 'n punt bring waar ons totaal moedeloos raak waar ons absoluut ons faith in God verloor en waar ons opgee. Dis waar hy my in die appel bring. Dit dis wat hy soek. En as ek en jy die heeltyd gaan fokus op al die goed waartoe ons is, die bed en dis waar ons gaan bly. Dan roep ons dit goed. As ek en daar moet ons so versigtig wees wat ons praat oor. Ek het dit al so baie gesê en ek gaan nie nou weer vreeslik tyd daaraan spandeer nie. Mense sit 'n wag voor jou mond. Sit 'n wag voor jou mond. En opas net dat jy nie uh uh zip jou lip en dan buit dit op en buit dit op en eendag dan bars dit uit en dan spreek jy al die dood nie. Nee nee nee. As ek sê sit 'n wag voor die mond dan beteken dit jy moet 'n keuse maak dat daar seker goed is wat nie by jou mond gaan uitkom nie. En as jy gaan doodspreek oor die toekoms, kom ek vertel gaga of jou een ding. En ek weet daar's mense wat nie met my gaan saamstem nie, maar ek kan vir jou uit ondervinding sê, dit werk so. As jy gaan doodspreek oor jou finansies in 2022, wil ek vir jou sê jy gaan struggle finansiëel. As jy gaan doodspreek oor jou gesondheid in 2222, dan wil ek vir jou sê, jy gaan gesondheid, Jesus sê. As jy gaan doodspreek oor oor verhoudings in 2022, dan gaan jy, Jesus sê, in verhoudings en so kan ek voorbeeld op voorbeeld op voorbeeld nou. En nou, wat dit wat jy verwag, is dit wat jy gaan kry. As jy al die slegte goed verwag, gaan jy die slegte goed kry want jy word soos 'n magnet. Ek sê altyd negativiteit is 'n devils magnet, nê? Nee? Uh, ek het hierdie beeld wat ek so baie in die gemeente al gesê het, the lord of the flies, wanneer 'n du kan 'n vlieg. 'n Vlieg gaan nie na die mooi en die goeie goed nie, nê. Nee. Hy word aangetrek deur die gaga goed. Dis die duiwel word aangetrek deur die gaga goed. Hy word aangetrek deur die negativiteit en die donkerheid in ons lewe en daarom. Daarom moet ek nie sê maak asof die goed nie gebeur het nie. Natuurlik het dit gebeur. Natuurlik die het jy hierdie struggles, natuurlik het jy gestrui, natuurlik het jy hierdie siekte beleef, natuurlik het jy die finansiële goedes gehad of wat ook al. Maar dat ek sê, okay, dit het gebeur. Dit beteken nie noodwendig dit gaan weer gebeur nie. En my God is groter en my God is in beheer. So ek maak en hierdie is baie belangrik. Ek maak 'n do bewuste keuse. Ek is kla met gister. Ek weet nie hoe laat is dit is as jy die diens kyk nie. Hierdie diens is voonderstel om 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 6uur almal op ons te kyk, maar jy kyk dit dalk later vanaand. So ek weet nie of jou tyd is oor tot 12uur vanaand nie. Maar dis die laaste tyd wat jy het om in hierdie jaar te vertoef. As die klok 12uur slaand En ons begin 2022 te maak ek en jy 'n doelbewuste keuse en sê ek is klaar met 2021, ek is klaar met al die slegte goed van 2021. En ek kies om nie in vrees te leef in 2022 nie. As jy gaan kies om in 2021 te leef, gaan dit 2022 steel. I guarantee you. Moenie 'n self vervullende profesie leef nie. Onthou wat jy verwag geroep en hy toe. En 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 daar's 'n ander ding wat jy kan doen. As dit regtig partykeer ek wil amper sê is daai is jy so trapped in daai vrees, so trapped in daai twyfel, so trapped in daai bekommernis oor die toekoms. Dat jy hoor jy is goed vanaand en jy weet nie hoe vorentoe nie. Kom ek sê gaga vir jou. Daar's een plek waar jy vry raak en dis by die voete van die Here gaan praat met hom daaroor. gaan sê vir hom jou vrees. gaan praat met hom oor jou twyfel. gaan praat met hom oor jou bekommernis en deel dit in detail met hom. en as dit nodig is net een keer nie. jy praat met hom en jy praat met hom en jy vra sy op maar onthou hy gaan nie dit vir jou doen nie jy gaan keuses maak en hy gaan jou help. Hy verstaan. Hy gaan jou nie veroordeel nie. Hy gaan nie wegskuif. Jesus sê kom na my toe almal wat moeg en oorlaas is en dit het ja baie betekenis, maar dit het ook die betekenis dat as ek moeg is van worry en moeg is van vrees en moeg is van struggle, kan ek na hom toe kom. Hy verstaan. En as jy dan nog steeds dit regkry nie, dan het jy professionele hulp nodig. Dan het jy nodig om met iemand te gaan sit en praat. Uh wat jou kan guide en jou kan coach deur die deur die proses en dan moet jy dit doen. En mens dit dan is die belangriker nê. Nee, dat ek as ek hierdie keuses gemaak het, moet ek my o optel en moet ek sê, "Oké, okay, ek weet nie wat 2021 en 2022 20 bring nie. Ek het nie 'n idee oor die toekoms nie. Maar omdat ek aan God behoort, gaan ek met courage vorentoe beweeg kan ek met carriage begin fokus op die toekoms en nie fokus op die verlede nie. En ons gaan nie vanaand hieroor praat nie. Dit is waarom ons volgende Sondag gaan praat die eerste Sondag van van 2022 gaan ons by die tweede gedeelte van hierdie teksel staan reaching forward to what is ahead. En hom wil ek vir jou vra moet asseblief nie volgende Sondag se se boodskap mis nie. Want hierdie twee goed is 'n pakkie. Ons sê vanaand as dit ware totsiens gister. En dan moet ons volgende week sê hallo môre. Maar ek kan nie hallo môre sê voor ek nie totsiens vir gister gesê het nie. Ek kan nie vorentoe gaan as ek nog in die agterste deel besig is. As ek nog in gister leef, kan ek nie môre toe gaan nie. Hoor jy wat ek sê? En daarom kom God vanaand vir my en jou sê: Kom sê vir my en jou. Maak klaar. Maak klaar. Maak klaar met die slegte goed van 2021. Maak klaar met die pyn en die struggles en die verwerping en al die goed wat jy beleef het in 2021. Erken dit was daar. Maak 'n keuse om te sê ek gaan nie toelaat dat dit my toekoms steel nie. En dan wanneer jy klaar maak dan sê ek gaan kies om my uit te strek vorentoe. En ek ek gaan afsluit en net so 'n bietjie vorentoe gaan. Ek wil net afsluit om net vir jou so net drie tekste te kom gee hier voor vir vir ons die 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 nuwe jaar begin. Wat jou gaan help om en ek gaan nie daarop uitbrei nie. Ek wil net vir drie tekste gee en jy kan dit gaan rus gaan merk in jou in jou Bybel. Want die Here gee dit vanaand vir jou hier in die begin van van die nuwe jaar. Maar dit gaan my en jou help om ons uit te strek vorentoe. Psalm 121 vers 8. The Lord keeps watch over you as you come and go both now and forever. En dis wat ek en jy kan weet vir 2022. The Lord keeps watch over you as you come and go both now and forever. Romeine 8:28 And we know that God causes everything to work together for the good of those who love God and are called according to his purpose for them. Jyk ken altes baie goed en die laaste teks wat ek vir jou wil gee. You will keep in perfect peace All who trust in you and all whose thoughts are fixed on you you will keep in perfect peace all who trust in you all whose thoughts are fixed on you waar in my gedagtes wees waar in my fokus wees waar in jou gedagtes wees waar in jou fokus wees Jy weet courage is nie die gebrek aan onsekerheid nie, gebrek aan vrees nie. Courage is om ten spyte van vrees, ten spyte van onsekerheid die tree te gee te sê ek stap vorentoe met courage, met moed. En dis wat ek vanaand vir jou wil sê. Dis wat die Here vanaand vir jou wil sê. Vir my wil sê. Hy weet waardeer ek is. Hy weet waardeer jy is. Hy weet waardeer ons gemeente is. En dit wil vir my en jou sê. Maak klaar nog klaar. En dan sit ek en jy. Ons oë nie op die verlede nie. Ons sit ons oë op die Here en ons sit ons oë op die toekoms en ons gaan met goeie verwagtinge vorentoe en ek strek my uit na die mooi en ek verwag die mooi. En ja. Ja. Altyd as mens iets positiefs verwag, is daar 'n kans dat jy teleurgestel kan wees, maar dan weet ek, God is nog steeds in beheer en God sal selfs dit ten goeie vir my laat meewerk. Ek verstaan nie altyd hoe nie en ek verstaan nie altyd wat nie. Maar mense, die een ding wat ek vandag vir jou kan sê, wat die Here vandag vir jou wil sê, vir my wil sê. God is in môre. God is in oor môre. God is in elke dag van 2022. En hy het jou onsaaklikel lief. En jy is kosbaar vir. En jy maak saak vir en hy kyk na jou en hy sal jou nie los nie. Garanteed. Ons het 'n keuse om te maak. Ek het 'n keuse om te maak en jy het 'n keuse om te maak. Miskien gaan ons vandag die keuse maak en twee dae later is ons terug in die verlede. gaan ek kies? Ek kan kies. Ek gaan kies en ek kan kies totdat ek klaar is totdat vrees my nie beheer beheer nie, totdat twyfel my nie beheer nie, totdat ek nie meer sinies is nie. Ons is nie victims nie, mense. Ons is victors. Jesus Christus het alles oorwin. En saam met hom is ek en jy oorwinnaars. 2022 is so 'n skoon canvas wat voor ons lê. En in 'n groot mate het ek en jy 'n keuse. Wat gaan ons daar opsit? Hoekom het jy probeer om dit alleen te doen nie? Ek dink dis die fout wat ons maak. Ons wil onafhanklik van die Here leef. Ons wil in ons eie krag leef en in ons eie krag vorentoe gaan en dan verstaan ons nie hoe kom ons voete byteke onder ons inge, ons bene knak nie. Nee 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 nee. Vat sy hand. Loop saam met hom. Want wie was hier meesingsste van ons Vader wat sê hy is ook ons herder? Wanneer ek gaan sukkel om te loop. Salaise arms onder my inskuif en sal my dra en sal jou dra op sy skouers. Dis die God wat ons aanbid. Wat gaan jy kies? Wat gaan ek kies? Kom ons maak 'n besluit. En ons se Vader, dit is nie noodwendig maklik dit wat ons vanaand gehoor het nie. Die pyn, die struggles, die seer kry, die fisiese goed, die emosionele goed, die verhoudingsgoed, die finansiële goed wat ons beleef het in hierdie jaar wat verby so is, dis nie noodwendig vir ons so maklik as mense om dit net agtertoe ons te skuif nie en ek weet u verstaan dit. Daarom weet ek ook vanaand Here ons kan dit nie in ons eie krag doen nie. Dankie julle daarom Heilige Gees dat U in ons is. Dat dieselfde krag wat Jesus uit die dood uit opgewerk het, leef in ons en daarom weet ek ook. U gaan nie vir ons die keuses maak nie, maar wanneer ons die keuse maak, sal U ons help. En daarom is dit my gebed vir vir elkeen wat my stem vanaand hoor en vir myself. Dat ons hierdie keuses sal maak om klaar te maak met die verlede. En dat ons die keuses sal maak om ons oop uit te sit en 'n keuses sal maak om met verwagting vorentoe te gaan. En dan wanneer ons die keuse maak, wil ek julle vra, Here die Gees, Hemelvader, gee vir ons krag, maak ons sterk en gee ons guts en as die duiwel ons aanval met al daai gedagtes en ons wil terugvat, help ons om, om te rises. My nagedagtes te glo nie om dit net te vat nie en in en plaas te wag vir ons mond. En dierbare Vader, Here Jesus, ek kom nou met alles in my. Helaak om bid vir radical life. Dit was 'n bitter, bitter swaar jaar vir ons. Ek wil vir U vra en by U voete kom pleit vanaand. Kom stort U guns oor radical life en oor sy mense in 2022 uit. Kom doen iets nuuts in ons gemeente, kom doen iets nuuts in ons, Here. En stop die planne van die bose, Here. Wat ons wil vernietig en wat ons wil onderkry. En voorsien vir ons, Here. En sorg vir ons in wat ons nodig het. En ek kom blyd vanaand vir u vir elkeen wat my stem hoor. Elkeen in Radical Life, elkeen buite Radical Life wat ingeskakel is. Die worship ministry, die prayer ministry in my gesin, ek kom bid Here dat u vir elk een sal uitgaan. Ek wil vir u jy vra Here dat u Gees elkeen sal lei. Ek wil vra Here Jesus dat u bloed elkeen sal beskerm. Ek wil vra dat u engele sal opdrag gee met laar om elkeen van ons te span en die engele voor ons sal uitstuur om ons pad gelei te maak. En ek wil vra dat u seën oor ons sal wees. Dat u ons sal bless dat dit 'n jaar van blessings sal wees. Dat dit 'n jaar sal wees waar ons sal jubel en nie sal hy huil nie. Ek wil vir u vra dat dit die trane in ons oë sal vat. En dit sal omdraai en vriegte en enjoy hierdie jaar. En ons kies vanaand om ons hand in u hand te sit. Ek omsit my hand in u hand. En ek bid dat elkeen wat my stem hoor vanaand, hulle hand in u hand sal sit. En ons wil opkyk na u toe, soos 'n klein seentjie en 'n klein dogtertjie en sê, "Pappa God, ons kan nie 2022 sonder u." Nie. Haou ons styf vas en lei ons en beskerm ons en dra ons as dit nodig is. En ek vra dit vanaand in die naam van Jesus Christus aan leer. Amen. Mag 2022. Baie mooi hè? baie beter en baie meer blesd wees as die jaar wat verby is. Mag daar nie 'n oomblik wees in 2022 wat jy twyfel in God se liefde nie. Wat jy twyfel in God se genade nie. Mag ons Here voor jou uitgaan. Mag hy jou pad gelyk maak. Mag jy as jy op jou bed lê bewus wees van sy liefde en sy nabyeheid. En mag jy nooit jou hand uit sy hand trek nie. Voorspoed vir 2022 vir jou. Mag dit regtig mooi en geseënde jaar wees. En dankie. Dankie dat jy hierdie diens saam met ons gedeel het vanaand. Geniet ook die res van die aand en geniet ook die res van die naweek. En wanneer jy weet dalk begin werk volgende week, mag jy met nuwe krag, met nuwe moed en nuwe hoop. Dit toekomsant.